Situasiegebaseerde bemarkingsstrategieë pas aan by die spesifieke konteks waarin verbruikers met 'n handelsmerk, produk of diens omgaan. Deur situasionele faktore soos tyd, ligging en sosiale dinamika te benut, kan besighede meer gepersonaliseerde en effektiewe veldtogte skep. Strategieë vir fisiese omgewing, winkelontwerp, optimaliseer winkeluitlegte, beligting en produkplasings om rondkyk en impulsaankope aan te moedig. Opspringwinkels gebruik tydelike fisiese ruimtes om opwinding en eksklusiwiteit vir 'n produkbekendstelling te skep. Strategieë vir sosiale omgewings, groepskortings, bied promosies soos 'n koop meer, spaar meer aan om groepaankope aan te moedig. Sosiale bewysveldtogte beklemtoon gebruikersgegenereerde inhoud, getuigskrifte of beïnvloeders se endossemente om verbruikersbesluite te beïnvloed. Strategieë vir temporale faktore, seisoenale promosies, pas veldtogte aan op vakansiedae, seisoene of spesifieke tye van die jaar, Swart Vrydag uitverkopings. Tydsensitiewe aanbiedinge, skep dringendheid met tydsbeperkte afslag, kitsverkope of afteltimers. Strategieë vir taakdefinisie, geskenkgidse, verskaf saamgestelde produkvoorstelle vir spesifieke geleenthede soos verjaarsdae of herdenkings. Gepersonaliseerde aanbevelings, gebruik data-analise om produkte voor te stel wat ooreenstem met 'n verbruiker se beoogde gebruik of doel. Strategieë vir voorafgaande toestande, stemmingsgebaseerde bemarking, gebruik opbouende of kalmerende boodskappe om by verbruikers emosies aan te sluit. Ontspan met ons spa-produkte. Finansiële oorwegings, stel betalingsplanne of afslag tydens ekonomiese afswaaie in om verbruikers se finansiële stres aan te spreek. Liggingspesifieke strategieë, geotekening, stuur ligginggebaseerde advertensies of promosies deur mobiele toepassings wanneer kliënte naby 'n winkel is. Plaaslike geleenthede, werk saam met gemeenskapsgeleenthede om met plaaslike gehore te skakel. Situasiegebaseerde bemarkingsstrategieë pas aan by die spesifieke konteks waarin verbruikers met 'n handelsmerk, produk of diens omgaan. Deur situasionele faktore soos tyd, ligging en sosiale dinamika te benut, kan besighede meer gepersonaliseerde en effektiewe veldtogte skep.